Nie net 'n brug sien waaroor ons stap nie, maar dat ons hierdie brug ook as 'n baken van hoop in Suid-Afrika sien. Dit is in u hande. Al wat ons deesdae van verneem, is moord, verkrachting en die liefhebbers van rugby het gisterand gehoor Chester Williams is ook dood in 'n hartaanval. So dis die tye, as ons die koerante oopmaak, dan weet jy wat ons daar in lees. As ons die TV aanskakel, dan weet jy wat ons daar lees. So laat hierdie brug 'n baken van hoop wees. 'n Baken van hoop waar ons mekaar kan ontmoet, waar ons met mekaar kan kommunikeer en waar ons verskille met mekaar uit die weg kan ruim. Mag u as entrepreneurs 'n voorspoedige dag hê vandag. En mag u wat koop die hand in die sak steek sonder om te skroom. En mag die genade van die Here oor u wees en mag die dag suksesvol wees in Groot Brakrivier. En mag hierdie brug van hoop vandag ook vir u sê: Grootbrak staan nie alleen nie. Maar Grootbrak is deel van die groter Mosselbaai munisipaliteit. Laat ons dit nooit ooit vergeet. Baie dankie.